Kuier saam met ons hier op die groot ontbyt. Nou ja, voordat ons saam met 'n Wiesner kuier hier op die geel bank, wil ons net eers daarom sê IFSA, of liewer IFSA, spesialiseer in alternatiewe batebestuur met 'n reeks beleggingsopsies vir voor en na aftredebeplanning. SMS die woord kontak na 48422 en onthou standaard data tariewe geld. Nou ja, hy is hier al die pad van die beste universiteit van die land af om by ons te kom kuier oor sy tweede enkelsnit en sy naam is Wiesner. Nou jy was hier gewees met Mia Jy en nou is jy hier met Wakker en ek hoop jy is mooi wakker vanoggend. Wat doen jy om wakker te word, Wiesner? Ek sukkel meeste van die tyd. Ja. Maar ja, baie dankie dat ek hier kan wees, maar ja, soos ek sê, wakker word vir my as 'n student is maar 'n moeilike ding. Jy weet, jy drink maar koffie en Is dit omdat jy te laat gaan slaap? Ja, kyk, as 'n student het ons mos maar afskuwelike slaappatroon, so dit is maar 'n tendens. Maar François, ek was as student, as volwassene, as ma, as kleuter, selfs uit my ma se baarmoeder het ek gesukkel om wakker te word. So dit het nie te doen met studentelewe nie, stem jy saam? Ja, dit is nog altyd so. As jy jou vrae stel vir slaap, sê vir hulle jammer, dis maar net hoe jy gebore is. Ja. Dit het daarom nog nie met my gebeur nie. Ja, hoop jy dit begin nie. Ons hoop nie, ja. Maar vertel vir ons 'n bietjie van Wakker. Waar kom die idee vandaan? Jy het hom geskryf saam met MJ, né? Nee, ek het net om dit verwerk by hom. Hy is net die vervaardiger gewees. Ja. Ek het hom self geskryf, so om en by, ek dink 4, 5 maande gelede. Ja. En ja, soos ek sê, dit is maar meer hartseer liedjie, al klink dit nie altyd so nie. Maar dit is altyd moeilik as iemand vir jou vra oor wat het jy die liedjie geskryf, veral as daar nou maar 'n tema van liefde betrokke is, want almal wil nou hê jy moet vir hulle hierdie storie vertel van een of ander meisie wat jou lewe omver gegooi het. Ja. Maar dis nie noodwendig altyd die geval nie. Mens trek maar, ek het met hierdie spesifieke liedjie, jy trek uit jou eie ervarings uit, maar baie keer ook net van goed wat jy rondom jou sien in terme van, hoe kan ek sê, wat in jou vriende se lewens aangaan en die mense rondom jou, en dit is maar meer wat die liedjie oor gaan. Nou ons sal nou 'n bietjie by die liedjie uitkom en die tema spesifiek, maar jy werk met 'n plan, sien ons hier. Dis die tweede enkelsnit wat jy vrystel. Ja. Maar jy wil werk na 'n volledige vollengte album? Ja, ek is op pad na dit toe. Dit is nou maar meer vir volgende jaar waartoe ek werk. So ek is besig om my planne en my kaarte mooi te speel. Om jou materiaal bymekaar te maak. Ja, so dit is die plan, om nou maar soveel as moontlik enkelsnitte bymekaar te maak. Het jy klaar idees van wat op daai album gaan kom, Wiesner? Of stel jy dit nou maar net so stelselmatig vry, of moet jy dit nog skryf wat op daai album moet kom? Nee, meeste van die liedjies is klaar geskryf. Dit is die grootste probleem eintlik. Ja, dis wat dit so moeilik maak. Ja. Liedjies. Ja, hulle almal is meestal klaar geskryf. Daar's nog so een of twee wat ek onseker is oor, maar ja, ek is besig om te beweeg by dit. Luister maar, wag nou, jy is nog betrokke by Veervol ook, waar ons nou sal praat, en jy swat bedryfsingenieurswese en jy is in 'n baie goeie manskoshuis. So, waar kry jy tyd vir alles? Ja, die antwoord is jy doen nie. Hy slaap nie. Hy slaap nie. Jy is die hele tyd wakker. Ja, nee, so ek is nog deel van Veervol ook. Daar is ek nog nie die hoofsanger nie. Ek skryf net die liedjies daarso en ek speel hoofsaaklik keys daarso. Dit is maar my betrokkenheid daar, maar nog steeds baie lief vir die ouens en ek is nog steeds baie lief vir dit. En ja, soos ek sê, ongelukkig swat ek bedryfsingenieurswese. Is dit nou op die pikke? Ja. Ek sit tog tussen twee pikke dan nou hier. Die pikke. Ja. Eintlik dan nou die NWU. Die NWU natuurlik, dis nou die regte naam. Ja, hulle waardeer dit baie as mens nog verwys na die pik. Ja, die pikkampus van die NWU. Die NWU. Maar jy is ook betrokke by die SER by NWU. Ja, nee, ek is al my jare wat ek op die pik was, so ver sing ek nog baie SER al die pad. Ek het hierdie jaar dit weer gedoen en ons het actually weer 'n kompetisie in Oktober, dink ek, hier by die Atterbury Theater, wat om die hoek is van hier af. So ek sien uit vir dit. Dit gaan lekker wees waar nou klomp serre van verskillende universiteite deelneem. In watter koshuis is jy? Ek is nie meer in die koshuis nie. Ek is net 'n ad hoc lid, maar ek is in Veritas Manskoshuis. Ja. Dis so kom so aan sê so. En hulle sleep met wie hierdie jaar, Wiesner? Wag 'n bietjie. Oh, wat 'n goeie dameskoshuis. Hoor maar, die SER onthou ek was 'n ongelooflike deel van universiteitslewe, nou nog reg oor die land. Is dit baie keer waar mense se liefde vir musiek gekweek word. Ek onthou destyds Flip a Coin, klomp name het ook van daar af gekom. Ook van Veritas, ja, koshuis af. Maar ek is bly om te sien dit bestaan nog. Voel jy? Dis nog 'n baie sterk kultuur op die pik. Ja, dit is een van die goed wat ek dink moeilik sal wegval. Dit is baie snaaks dat ek weet in die ou dae het mense letterlik oornag geslaap op kampus om kaartjies te kry. Nou in vandag se tyd moet jy maar net hopelik jy is betyds op die link. En dan binne 'n minuut verkoop al die kaartjies uit. So dis nog steeds baie baie groot op kampus. Dis fantasties, hoor, en die standaard, dink ek, is so hoog van die universiteite. Ek weet ek is ook bietjie betrokke daarbey en dit is regtig lekker om te sien hoe musiek lewe deur die studente. Ja, nee. Ja, nee, ons is baie lief vir dit. En Wieser, kom ons kom net bietjie by jou liedjie dan nou uit, Wakker. Jy het nou gesê 'n liefdestema wat deurtrek. Waaroor spesifiek gaan dit dan nou? In elk geval, die kan ek sê, hoe ek dit sien, is dit is maar 'n break-up liedjie van iemand wat nou maar, jy weet, uit 'n verhouding uit is en die ou is bietjie hartseer daaroor. En nou lê nagte wakker gelos. Ja, en ek wil sê dit sin speel meer op die tema van, jy weet, jy moes dit gedoen het. Maar dit beteken nie jy mis nie dalk daai persoon of jy, hoe kan ek sê, jy Ja, so amper gemengde gevoelens. Ja, jy het gemengde gevoelens oor dit, maar jy weet dit moes nog steeds gebeur het. Ja. Maar jy het 'n lekker span saam met wie jy werk. Jy het gesê MJ Nel, Howie Kombrink doen vir jou tromme en dan klavier en synths. Ek love ook hoe die 80s elektriese invloede al hoe meer in Afrikaanse musiek gebruik word. Jy maak ook gebruik daarvan, né? Nee? Ek maak gebruik daarvan, ja. Ja, dis baie interessant, want mense beplan dit nie altyd so nie, maar as jy nou in die studio sit, want jy 'n vooraf idee hoe jy dink die liedjie gaan klink en dan doen jy een ding wat die ding heeltemal op sy kop draai en dan verander die liedjie en iets heeltemal anders as wat jy aanvanklik gedink het. Sê bietjie vir my, watter sangers kyk jy nou op? Watter klanke hou jy van wat jy dalk in oogmerk het as jy dink in terme van jou album wat ook kom? Ah, dis 'n moeilike ding, want daar's soveel mense na wie ek opkyk en wie se musiek ek groot aanhangers of 'n aanhanger van is. En omdat ek nou meer in die alternatiewe industrie inleen, sal ek sê, kyk, ek is baie baie lief vir Spoegwolf, 'n ou wat ook groot moves maak die afgelope ruk is Zaan Sonneke. Ek love hulle musiek. Jy was fantasties. Maar ja, as ek dan bietjie meer na die hoofstroom kant toe kyk, iemand wie se musiek ek nog altyd baie geniet het, is byvoorbeeld Elvis Blue. Dit is ook vir my 'n groot invloed in die manier hoe hy Groot skryf name en wat jy sing. daar noem. En ons hoop in die toekoms gaan ons ook Wiesner se naam saam met daai ouens laat tel. Hopelik, maar ja, ons moet nog 'n bietjie werk vir dit om te gebeur. Ja, is dit reg? Natuurlik, maar Harde ons sien werk. uit, jy het dinge in plek en ons sien uit na jou klank en om nog meer van jou te hoor. Sterkte met die albumontwikkeling en met die swattings natuurlik die Baie volgende jaar. dankie. Moenie daarvan Ja, ek vergeet is nie. immers in semesters nou tans. O, gelukkig. Nou ja, toe gaan terug en studeer, moenie die hele tyd wakker bly nie en bly ingeskakel, want hy gaan vir ons nou-nou Wakker regstreeks sing. Net voordat hy vir ons sing, IFSA is die leier in alternatiewe batebestuur met 'n reeks plaaslike en ook internasionale beleggingsinstrumente. SMS die woord kontak na 48422 en onthou, data tariewe geld.